Ons het hoor omdat ek was nou 'n bietjie stadiger praat. Nou sê ek maar dan wil ek 'n hakel grappietjie vertel, maar eintlik is elke storie wat ek dan nou vertel is 'n hakel grappie. So dit is eintlik half ons smaaklik, maar ja, ons die daar Appieton, ek wil nou nie die ou se naam noem nie, was 'n ou gewees wat hy sê dat hy so 'n bietjie verhurde gehad en toe sê hy dan praat hulle so deur die kinders as hulle nou so stil in die huis en praat hulle so deur die kinders, dan sê hy vir 'n jong of hy sê vir sy kinders, jong, vra vir jou ma of sy wil melk hê, ek gaan gou Appieton toe. Dan praat hulle so, hy sê hy moes toe nou afkom Kaap toe, en toe is dit ook weer so stil in die huis, toe skryf hy 'n briefietjie vir sy vrou, kyk hier, maak my 4 uur wakker, ek moet Kaap toe gaan. Hy sê 7 uur daai oggend, toe skrik hy wakker, toe staan na, jy moet nou opstaan, dis nou 4 uur. Maar nou vertel dat daar se ou in Roosfontein, hy vertel vir my, soos wat jy nou daar uit Roosfontein uitry, Nieuwwilse kant toe, is daar mos 'n afdraai met die Kliprand. Ja, die Kliprandpad. Ken my wel. Nou as jy daai pad uitry, jy ry vir 7 dae, dan kry jy nie sy einde. Hy gaan pof ander toe, maar nou hy sê daar te ou gebly, hy en sy ma, maar hy is nou so 54, hy is nou nog nie getroud daai dit nie. Nou moet jy weet, as jy nou 54 is en jy bly by jou ma op die plaas en jy het nou hoorde in daai wêreld, dat dan op raak het mos 'n stilte wat jy dood, ek weet dis. En daar is ook die TV of funksie, so jy kan niks, as jy nie gesels, ek meen dan, my sê toe, gatlou so vir 'n paar dae so, en daar is 'n veiling, 'n plaas veiling daarna, of anders ek pad toe nou, hy sê toe, hulle nou, ry die oggend, toe is het nou die stilte wat jy nou het, as jy in die kar ry, dis het ons nog stiller, en is die stywe lippie tyd in die een wat nie die eerste een wees wat nou, hy sê nou sit er, dat hy hulle so nou wil, sy ma wil nou weer die geselskap in die gang kry, en toe hulle so oor die bultjie kom, toe staan daar een van die geel pads, kruipers daar onder, toe sê, die tannie sit blykbaar so, toe kyk sy so, en toe sê sy, padskraper, padskraper, padskraper. Toe kan jy nou sien, hy klem ook nie meer die stuurwiel, so vas, jy sê, knetel sit nie meer so spier, wat hy nog so evens gelos, toe ry nou so, en toe ry nog so ry, toe is daar 'n plaas afdraai, maar hulle het nou sommer hierdie oliedrommetjies gat, wat nou so uitgesny het, nou het hulle opgeskryf tiervlei, en toe nou haver bybry, toe sê dit dan nie, tiervlei, tiervlei.